Goeiedag vrienden. Psalms 111 tot 118 staan bekend as die Halleluja Psalms. Die afkorting ja in die woord Halleluja beteken God, Jahwe. In Psalms 111 tot 118 lees ons van Gods ontmoeting en Gods openbaring met sy kinders. Hierdie psalms is juist ook gesing in die lijdingstijd, in die oploop tot paasfeest, waarin die gelowiges God besing. God besing as hulle koning, God wat homself verbind het aan die mens en in die gelowiges. In Exodus 34 lees ons van 'n godsontmoeting. Dit is God wat vir Moses oproep na die berg Sinai. En wanneer Moses in hierdie wolk ingaan in hierdie berg, openbaar God sy naam aan Moses. En hy gaan vertel, sê hy vir Moses, gaan vertel vir my volk van hierdie godsontmoeting. Eeuwe later, nadat gelowiges deur eeuwe heen, deur tyd van pandemie, oorloë, goeie en slegte gebeure, lees ons dan in Psalm 111 hier die woorde wat opgesluit is in Exodus 34. Lees ons die woorde van wie God is. God is 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig. God van redding, God van verlossing. Dit is die hartsboodskap van die lijdingstijd. Eeuwe later, na die Psalm geskryf is, ontdek ek en jy een ander godsontmoeting. Dis die ontmoeting langs die Jordaanrivier. By hierdie ontmoeting is het God aan die woord. Johannes die Doper is besig om Jesus te doop en dan skeer die hemel oop. En die Gees van God daal op Jesus neer en dan hoor ons die stem van God. Dit is my geliefde Seun in wie ek my verheug. En Zacharia verwoord hierdie lof met 'n loflied, as hy uitroep en die loflied sing. En die Heere het na sy volk omgesien. Die Heere het 'n lig gestuur. Hierdie lig is Jesus. Die volk, die Heere het sy volk, ons as gelowiges, gered. Vriende, dit is die godsontmoeting. Om elke dag hierdie Heere van liefde, genade, en barmhartigheid te ontmoet. Amen.